Atlantis Alive. Good morning, goeiemorgen, Tumela Salam. Ja, samen bona bonjour, ik kijk wel de brief. Het is wel lekker om samen met die opgekoppeld te wezen op hierdie omgeving en hierdie organisatie van die ABC. Baie dankie meneer Pietie Miller en die Atlantis Alive, dat jullie vandaag naar ons toe kan komen. Ja, ik is natuurlijk Martin Joseph de Villiers, die voorzitter en coördineerder natuurlijk van Atlantis Blue Crane Seniors. Dat was de ABC Seniors, South Park Atlantis. Ik wil vir u groet, ek wil vir u sê baie dankie dat ons vanmorgen hier 'n kans kan kry. Ja, ek is ook natuurlijk 'n radioomroeper by Radio Atlantis 107.9. Ek is ook 'n pastoor daarso by die Church of the Nazarene. So ek is verbonde aan 'n klomp ander goede. Ek was ook al 'n partytjie daarso by die Rotary Club. Ek was eintlik een van die beginners daarso toe ons by die Rotary Club begin. Maar soos dit alles natuurlijk gaan, is ek natuurlijk bevoorreg om deel te word en te wees van die seniors van Atlantis, Mamaripella en die omliggende gebiede. Nou ek wil vandag praat oor 'n paar saakies wat natuurlijk ons as seniors dwars in die krop steek en wat ek ook dink dat die gemeenskap ons ook kan help om natuurlijk te verbeter op waar ons 'n tekortkoming het. So eerstens wil ek sê dat ons is hier, ons kom by mekaar by die Blouhuis. Hulle noem die Blouhuis, dis in Bloukraanstraat, South Park. En dan is daar nog ander clubs natuurlijk wat ook behoort aan ACA, Atlantis Coordinating Council for the AIDS, dis Protea Park, de Section C, en natuurlijk Avondale, en dan is het Mamaripella, en natuurlijk ook die ander clubs wat natuurlijk ook bedeel het. Ons is verbonden ook aan die Atlantis Forum, dan is ons ook verbonden aan die Western Cape Older Persons Forum en ook natuurlijk die South African Older Persons Forums. Ons doen annually, jaarlijks neem ons deel aan die Golden Games wat natuurlijk recht oor die land of recht oor Suid-Afrika natuurlijk gespeel word, gehandhaaf word en natuurlijk gedoen word. En ons as Atlantis seniors kan trots voel en sê dat ons het deel in die breë gemeenskap en in die Metro Noord en in die Weskaap en self in die ander plekke waar ons geerken word. Maar ons grootste probleem wat ons het is natuurlijk, hoe sê hulle in Engels, local is lekker, dat is Engels. But as jy sê local is lekker, moet dit natuurlijk lekker gaan met ons seniors. Maar die ongeluk is altyd, dit gaan nie so lekker met ons nie. Ons geniet mekaar. Ons as seniors kom by mekaar 1 keer 'n week, ons het altyd 3 dae 'n week by mekaar gekom. Ons subsidie wat ons gekry het by die DCAS was natuurlijk weggeneem. Dit was COVID, dit was na COVID en natuurlijk was ons non-compliant. Heidiglik financier ons onsself. Ons kyk na mekaar en hulle kyk na ons. Ons moet maar 'n membership fee betaal. Dit kom van ons sassa geldjies. Net om die sustainability en die stability van die klub te behou. En huidiglik gaan ons nog voort van 1998. Die seniors het al begin 1983 in Atlantis. En so het dit gevorder, maar hier het ons begin 1998. Ja, het ACA begin. Dit was eerst de APO. APO was natuurlijk Atlantis. Pella organisatie en toen word ons natuurlijk ACA. Atlantis Coordinating Council for the AIDS. Dit komt daar die meneer Louwele, die destijds councilors, mevrouw Belinda Reyners, die social worker, Christine Loos, ook een ander social worker van Avondale en van Section C, en natuurlijk so het begin bij Section C. En vandaag pluk ons die vruchten, maar ons pluk ook die hartseer. Ek noem dit altyd by mense, dat wanneer ons hier is as seniors, erf ons die goed. En erfgoed is 'n bietjie moeilik om mee te werk, maar ons wil graag dit onder die aandag bring. Eerstens is ons afhanklik van finansies om versekering en stabiliteit te verseker. En om jouself te finansier is nogal moeilik met die onkoste.
Self met die huidige budget kan 'n mens sien dinge escalate uit ons sak uit. Jy R3 of R2 wat jy beplan het, word maar net weer afgevat op 'n ander plek. Baie van ons seniors hier is aktief. Hulle is aktief betrokke. Ons deel ook met ons seniors wat gestrem is. Ons het ook hier 2 wat hier sit in rolstoele en hulle voel so happy. Dan het ons 'n paar wat hier met kirietjies inkom, maar hulle voel gelukkig. Dit is hoe ons deel het in die lekkerte van senior word. Dan het ons ook hier ons senior wat 89 is, amper 90 jaar, 87, 86, 84. Ek noem dit maar net, maar hulle voel om betrokke te wees. Ons grootste probleem is ook, ons sit hier by die Blouhuis en ons sit hier met 'n gevaar van 'n boom wat enige tyd kan. Dit is 'n bloekomboom. En julle wat natuurlik aan Atlantis en in die omliggende gebiede bly, wat weet hoe lyk die bloekombome, die boompiespad. Nou, dit is 'n boompiespad boom wat hier in die yard staan. Ons het nou al vele mense gekry om te kom kyk. Die brandweer was hier, die park en bosse mense was hier, die amenities mense was hier, die councillors was hier, die raadslede wat werk vir die City of Cape Town was ook hier. Heiliglik tot op hierdie uur toe, paar jare daarna het nog niks gebeur nie. Ek, meneer De Villiers, was altyd hier persoonlik betrokke by die onderhoude, by die geselsies en by die stakeholders. Daar was 'n versoekie dat hulle die boom self vir my kan verwyder. Iemand seker vir R20,000. Nou ek doen 'n beroep op u. Waar kry die seniors? Nie is dit R2,000 nie, maar R20,000. So as ons die boom weg het, hulle het vir my gesê by die social development, ons is non-compliant. Nou dink ek ons moet goedjies het hier binne om te wys wanneer kan ons weghardloop as hier 'n brand is, maar niemand help ons met die boom wat regtig waar soos 'n storm hier bo ontstaan nie. Jy kom eintlik met daardie gedagte. So ons eerste probleem as seniors hier binne, ons geniet dit hier binne. Ons wil net hier wees want ons kan nie wag om by mekaar te kom nie. Ek dink hulle gaan elkeen ook 'n kans kry om te sê hoe hulle voel om deel te wees van die klub. Maar ons grootste probleem is ons kan nie 'n brandblusser daai boom se tak wat val, kierie. As hy val hy en hy kan gevaarlike situasies inhou. Detrimenteel kan dit ook ons lewens kos. Ons doen 'n beroep op die gemeenskap as daar miskien dierbare gemeenskap, organisasies, kerke, raadslede, stakeholders, die besigheidsmense, iemand is wat net vir ons kan kom kyk en kom help, sal ons dit hoogstens waardeer. Ons wil hier wees, ons geniet die plek. Dit is ons eerste probleem. As ons iets oorkom, gaan mense sê, maar om Duffy en die mense het nie gepraat nie. Ons het gepraat, ons weet nou later nie meer waantoe nie. Daarom sê ons eerste dankie vir Atlantis Alive. Die tweede punt, ek het gesê, local is lekker. Die tweede punt is, ons sit hier en ons was bewus van 'n beplanning van 'n ouete huis, jare gelede. Dit is 1997, 1997 en 1999 was dit in die Burger en 'n nuwe ouete huis vir Atlantis was ook in die Weskus nuus beplan. Dit is op swart en wit. En ek dank die Vader dat toe ek die voorsitter word, was dit vir my vergunning om te bietjie te krap in die argiewe. Hier is ook vergaderings wat gehou was deur die destydse raadslede in die Westvleer Admin Office on a day, en ek sien as Jesus, ek gaan nou nie die jare sê nie, sponsorship for and proposed fundraising background of the proposed project. Dit is vir die ouete huis. 'n Ouete huis wat tot op vandag toe, ek gaan nie die hele dag opsit, ek gaan afhou vir vinnig. Daar is gesigte van mense wat in die koerante kom. Daar was nou al 'n paar mense wat vir my gesê het, hulle sal definitief help. Tot op heiliglik het niemand gehelp nie. Van diegene wat ook natuurlik deel was van hierdie beplanning van 'n ouete huis, lewe nog. Ek het nou al met hulle gesels en tot dusver niks vrugte afgewerp nie.
Nou bring dit vir my as 'n voorsitter, as 'n koördineerder, as 'n projectman na 'n straat toe wat hulle sê no entry. Dit lyk al ek wil krap waar dit die chickie. Dit lyk al ek wil 'n kan wurms oopkrap. Maar die werklikheid is my persoonlike begeerte en my vrou se ook. Wat gaan word van die seniors wat agterna kom? Ons is nou al klaar seniors. Ons het nie daai gesien nie. Die mense voor dit het met blikkies geloop in die strate. Hier op die N7 het hulle gestaan met blikkies, want dit was die insameling. Daar is 'n lys van name. Daar's 'n lys van mense wat gekollekteer het. 3/4 van daardie seniors is nou al oorlede. Sonder die visie, die missie, die begeerte en self die situasie te kon gesien verander het. Ek as meneer De Villiers wil niks doen vir enigsins om gesien, gehoor te word nie, of geld te wil hê nie. Al wat ek wil hê is dat die gemeenskap, die besigheidsmense, die raadslede, elkeen wat sy hand in sy sak kan steek, net nader kom en dink dat die seniors van vandag was die mense wat in die jare vroeër gehelp het om die plek te bou tot wat dit vandag is. Moenie vir hulle miskykie. Help ons seniors waar julle kan. Veral in Atlantis is ons regtig kliphard besig agter die skerms om Duffy word die muffie. Ek is op die radio, ek het dit al genoem op die radio, niks het gebeur nie. Ek was by die betrokke persone wat betrokke was, wat ek op hierdie fotootjies gesien het. Dit is 'n Weskus nuus van daardie jare en ek het ook niks reg gekry nie. Ek sien nou Atlantis is Alive is hier en ek sê dankie vir Atlantis Alive. Ek hoop en vertrou dit sal ook die laaste maal wees en ek glo ook al is ek nie meer hierdie, sal die seniors en die juniors, wat nou nog weer gaan seniors word, hierdie projek follow, aangaan, en ook sê, as ek nie die beoogde land, of die beloofde land, of die voorgestelde land in kan gaan nie, laat dit so wees, dat iemand anders kan ingaan. Moses kon nie ingaan nie, want die dinge het vir Moses baie teleurgestel, en om vir hom moeilik gemaak, om in te gaan. Maar die wat agterna kom soos Joshua, en ek sê nie sit 'n klomp Joshua's, en Caleb's, en julle kan ingaan, mag die groot almagtige vir julle dan die genade gee, om voort te gaan as seniors, en as aspirant seniors. Jy moet nog 3 jaar loop, jy moet nog 5 jaar loop, maar dit maak nie saak nie, neem die fakkel, gaan aan, ons tyd het gekom, as my kop rol, dan sê ek altyd vir my vrou, laat dit my kop is wat rol, en as my kop rol, dan sê ek, dankie Here, ek het dit gemaak, die Here seën u. Dank een, wat kan by sit. Goeiemiddag, al die luisteraars. Ek is Anne Gaines, ek is eintlik van Port Nolloth, maar ek bly nou tans in Atlantis. Maar ek het by die klap by Oom Duffy het ek aangesluit en ek is baie gelukkig hier en ek is baie lief vir een en elk wat hier is, wat saam in aangesluit het hier. Maar my begeerte is om altyd hier te wees, want ek wil nie een dag mis by Oom Duffy hulle nie. En ek luister ook na Oom Duffy oor die radio en ek het hier baie maatjies gemaak en ek wil maar net hier wees. Nou maar tot ziens, het 'n geseënde dag verder en love you all. Atlantis Alive. Goeiemiddag Atlantis, ek is Sarah Daniels, 71 jaar oud en ek voel bevoorreg vanmôre om by ABC Klip by te woon. Ek was voorheen by Primetime, die kerk van Nazarene. Daar was 'n ouer huis en ek het daarby gewoon. Maar ek het geenjoy en ek maak dit altyd ook vir Pa Mattie, omdat hy ook thuis altyd daar by Nazarene kerk is.
het ek altyd gesê ek kom na sy klub toe. En ek het hier gekom en ek geniet dit heel wat van alles wat hier gebeur, want jy sien en ek uitdaal om te kom. Ek het hier gekom soos ook in 45 years. Ek het regtig gesien hoe Atlantis opgebou word, was nou regtig bos. Hierdie gedeelte kan ek nog onthou, het was die perenstal. En ek kon nog onthou dat een van my onkels het 'n meisie gekom trou hierso, en toe was dit nog sommer nog regtig perenstal. So ek kom ook nog al 'n lang pad die van in Atlantis. En ons het regtig Atlantis gebou. My kinders was klein. Ek het hulle grootmaak, hulle het crash hier gegaan. Hulle het skooljare het hulle bygewoon, high school, hulle is werkende mense en almal van hulle is nou al getroud. En die Here was vir my so goed met my man, wat ook nou nog altyd tot ons kleinkinders kan omsien. En daarom is dit regtig ons liefde vir Atlantis, dat die mense moet regtig uitkom om te kom kyk waar ons senior burgers is, want ons het hierdie padte geloop. Het was nie altyd maklik nie, maar die wind en reën het ons gekom en ons het winkels geloop het, maar die Here het regtig sy hand oor ons gehou. En daarom is my pleit ook vanmôre dat u moet uitreik na Atlantis se ouwe mense en kom kyk, kom op sy uit en kyk wat ons van nodig het, want ons het regtig u hulp, u baie nodig. Atlantis Alive. Goeiemôre almal hier by ABC Senior Club. Ek is Gertrude Hoorn en ek is ook nou al 'n lang tyd in Atlantis. Ons het as jong dogter het ek van Elsies af kom reis na Atlantis toe. En hier het ek eerste jaar kom skool gaan hierso. En toe het my ouers baie swaar gekry en in daardie tyd was my ouers werkloos. En van ons moet uitgespring het en ek het sommer een oggend gesê my ma se vriendin, sy gaan werk soek en ek sê toe vir haar, my auntie wag gou vir my. Ek gaan werk by Tedelex vir 7 jaar. Daar het ek 'n sportsvrou verander, ja, op skooltyd, skool het die mense mos nou atletiek gedoen en al hierdie goedjies. Maar daar het ek eintlik begin werk vir R35. En dan moet ek daardie salaris net so afgee vir my ma, om die huis aan die gou te kry. Ja, my een suster het ek nog agtergebly en in Elsies gewerk, by 'n klerefabriek, en ons twee moet die huis aan die gang gehou het. Wat ek eintlik wil sê is, my droom was gewees, ek wil 'n designer gewees het. Maar weens omstandighede, moes ek my ouers gaan help het om die pot aan die kook te hou. Ja, ek het later van tyd getrou en weer geskei, en ek het toe siek geraak, en ek het hier by ABC Seniors eers bygeloop in hierdie huis. Ons bly so af in die straat, en hierdie huis is nou al meer as 100 jaar. Het ons nou ons vorige sprekers gehoor van hierdie boom. Ja, dit was 'n beesteplaas en al die langs aan die ou Mamrie Darling pad. En hier het ons hierdie huis begin bekyk, en ek wil ook geweet het, wat gaan eintlik aan nie, kan gehoor, is mense wat hier bly, en mense dat gesterf hier, en ek wil graag kom inloer wat is hier. En op daardie stadium het ek op 'n kierie geloop. Ek het siek geraak en ek het op 'n kierie geloop, maar deur die genade van die Here, het die Here van my kom uit daai kierie uit weggekom neem. En ek kan vir u sê, ek is baie bly om hier te wees. Ek is tans op die finanskomitee, en ons bestuur hou hierdie huis aan die gang. Ons is hier, ons bemagtig self ons hierdie huis, ons werk self met ons klipgelde, en ons bemagtig alles. Ons koop kos van die geldjie wat ons klip insamel elke maand, krag en nie water nie, maar alles wat ons benodig by die klub. Ek kan ook sê dat ons seniors, ABC seniors, en selfs ook die ander klubs,
benodig u se hulp van besigheidsmense en bestuurders op die groepe wat kan help. U weet hierdie Atlantis was die grootste industriële gebied. Ons het baie van die Kaapse mense, ander plekke mense, het hier kom werk. En so het ons ook ons tyd daarin gespan. Ek glo en ek is soms hartseer om te sê, ons het Atlantis met hierdie werke, het ons vir Atlantis gebou. Maar wat kry ons vandag? Ons as seniors word nie raak gesien nie. En ons moet maar met ons pensioene klaarkom. U weet van ons mense, se kinders abuse vir ons belewe op daardie pensioen. Ons kry nie altyd geld van die government, wat die government vir ons gee nie. Jy moet eie iets doen om ietsie te kry. Maar vandag kan ek sê, hier by ABC is ons 'n familie, ons huil saam en ons lag saam en ons bemoedig mekaar. En ook hier wat ons saam in hierdie huis is, soos ek gesê het, ons bemagtig onsself. Jy weet, ons bekeer stowe, ons bekeer fridges, ons bekeer tafels en stoele. Alles wat hierin is ook maar nog wat ons gekry het by ander organisasies, by kerke, wat ons ook gaan bedel het. En so vra ons dat u ook, wat in posisies is, dat u 'n uitreikende hand na ons toe sal gee, en ons sal dit baie waardeer. U weet, soos ek gesê het, as u vroeër gehoor het, my droom was om 'n ontwerper te wees, kan teken en klere ontwerp, maar my droom is daarmee heen. Maar ons wil graag hê die kinders wat nou opgroei en dan in hulle volle positiewe is, hulle minds en hulle goals set wat hulle wees in hierdie lewe, dat hulle ook gehelp kan word. Atlantisse mense kry nie werkie. Ander mense kom in en dan vat hulle die werke. Soos ek gesê het, Atlantis was die grootste industriële fabriek, maar dit is nou 'n spookdorp. So mense, families of mense wat in besighede is, kom vat vir Atlantis aan die hand en kom help vir ons. Ons vra dit met 'n swaar gemoed, dat u vir ons kom help. Baie, baie dankie. Goeiemôre van my kant af. Wil ek almal groet en ek wil almal baie dankie sê dat ek ook deel geraak het hier van die groep hier by die senior burgers. Ek is dankbaar en ek is bly. Ek is Pieter Jacobus, oorspronklik van Lentegeen, Mitchells-Plain. Ons het nou getrek weer Atlantis toe. En van my kant af voel ek baie rustig. En hier waar ek ook nou is, saam met die senior burgers, ek het dit gehoor op die radio, wat Duffy het altyd aangespreek het op die radio. En daar was 'n verlange. My hart het gebrand om teenwoordig om by te wil gewoon het by die senior burgers. En ek is bly vandag, ek is nie spyt nie. Ek word gebemoedig in my siel en in my gees, raak ek sterk. En ek is bly, want buitekant, daar is niks bemoediging nie. Daar word hy net lelike goede, vloekwoorde, skel onder mekaar, en ek is bly. Vir hierdie tyd wat ek altyd saam met Duffy en die senior burger is, dit is 'n bemoediging vir my. En ek voel baie sterk, ek voel baie geseën, ek voel baie gelukkig in my binneste in. En ek is bly dat ek ook een van die senior burgers is, wat in Atlantis is, want aan Mitchells-Plain, jy weet nie eintlik waarom te gaan nie, want daar is net skietery en allerlei dinge wat voortgaan. Dan Mitchells-Plain, hier sit 'n bietjie rustig. Hy het ook sy aktiwiteite van onnodige dinge, maar eintlik hier wat ek is nou, ek is baie rustig en ek is bly. En ek is bly dat ek hier kom aangesluit by Duffy en die senior burgers. En ek hoop en vertrou dat ons sal groei en ons sal nog sterk word en so aan, ja. Eindelijk, ek is long distance driver. Ja, ek het al die borders in Suid-Afrika, het ek al dwarser gehardloop. En daar is nie 'n trok wat ek geken het in Suid-Afrika nie. Wat ek heel liever het, ek ry om almal. Ek reverse, link, interlink, superlink, alles te. En ek het my so opgewerk op die langpad, dat ek kan mense terrein vandag. Alhoewel ek sit met artificials, en al twee limbs van my is af vandag, soos ek hier sit.
dit kom nou van hard werk, dit kom van hard werk. As ek Vrydag middag in Ceres en klaar gelei het, en die vraag aan Durban toe, Saterdagoggend 10 o'clock as ek in Durban, en dan se klaar afgeleid, dan phone ek die controllers, ek soek 'n vraag, hulle my, waar is hy, Pieter, sê ek, nee, ek is in Durban en ek het klaar afgeleid, hulle kan dit nie glo nie, maar nou ja, nou ja, dat, ek baie hard gewerk, ek het nou geleer om hard te gewerk het, die tyd wat ek nog klein gewees het, by my oudere oupa, die man het sommer vir my geboel, en ek is bly vir die training wat ek daar gekry het, dit was nie sommer net so nie, en deur vandag, as ek 'n groot man, ek is 'n sterk man, en ek weet hoe om met groot mense te praat, ek weet hoe om groot mense te respekteer, ek weet, van hy tyd, as ons, ek het toch geroek hy tyd, en as ons die polisie sien aankom, en dan stiek ons die sigaret weg, want ons wil hê, die polisie moet ons sien roekie, so die praat van respect en discipline, en ek is bly, ek het dit nou nog altyd by my, respect en discipline, en oké, maar soos u self weet, tye verander, tye is nie meer dieselfde nie, en ek is dankbaar, en ek is bly, vir die Here wat my gedra het op hierdie ouderdom toe, wat ek is vandag, en as dit die wil van die Here is, my belang en begeerte is weer om terug te kom, want ek was 'n groot man aan die godheid, ek sal nou nie sê nie, maar nietemin die Here het my opgelig, en my begeerte en verlange is om weer die Here te dien, en hier waar ek is by hom Duffie, ek word bemoedig, en my siel word versadig, en ek is dankbaar, en ek is bly daarvoor, en so aan, ek voel eintlik soms vir my, ek kan nie slaap, al moet ek alleen nie slaap, maar dit is hoe ek voel, dat ek meer tyd het, so moet die Here kan kommunikeer, want die woord van die Here leer my, jy moet in jou binnekamer gaan bid, en stilte tyd moet jy het, maar nou ja, soos iemand nou self weet hoe het gaan, aan die fletse in, is maar boelwater, maar nou ja, jy moet geduldig wees, en ek is geduldig, en ek wag op die Here vir iets mooi, en iets groot vir my, maar ek sê vir die Here baie dankie, ek is in 'n rolstoel, deur my amputasies wat ek het, die linkerkant is onderkant die been, regterkant is bokant die knie en onderkant die knie, maar ek voel nog, ek kan baie dinge doen, ek voel ek kan baie dinge doen, en ek wil nie stil sit nie, ek voel ek kan beweeg, ek voel ek kan nog baie dinge doen, kan kos maak, huis skoon maak, mop, ek kan toilet op my own, ek kan, as het so kom, daar is nou nie ja toe, dan sal ek ja toe kan skoon maak, en so aan, al moet ek op my een knie gaan, maar omdat die bereidwillig is in my hart en om te bewerk, om iets te doen, ek sit ook daar dank ek ook, jende man, as daar nie iets, ek sal maar die rolstoel vat, en aan die factories gaan, en vra hulle nie werk het nie, verstaan, because die brandende begeerte in my hart is om te werk, as om iets te doen, ja, ek wil nou nie, ek hou nie van om geld, sal maar soos hulle sê, maar hulle te ontvang, ek hou ervan, want die woord van die Here leer my, jy as man, jy sal in die aangesig van jou sweet, sal jou brood verdien, en ek hou daarvan, om aan my aangesig van my sweet, om my brood te verdien, so dat ons allemaal kan gelukkig wees in die huis, die brood wat ek op die tafel sit, maar weer eens, wil ek vanmiddag baie dankie sê vir Duffie, baie dankie om Duffie se vrou, en die senior burgers hier, ek is dankbaar, en ek is bly, dat ek ook een van die senior burgers is, die kon aangesluit het, en ek hoop en vertrou, dat die Here gaat ons nog verder dra, sien, jy het nou klaar gehoor, dat ons het ook ons persoonlijke activiteit en probleempies en so aan, maar ons hoop en vertrou, die Here gaat ons dra, en die Here gaat ons sien, die Here gaat die toedere wat die duivel toegemaak het, gaat die Here vir ons oopmaak, en ons hou vast, en ons vertrou die Here van mooie dinge, dat die Here vir ons gaat sien vorentoe. Baie dankie, amen. Atlantis Alive.